Geachte meneer de staatspresident en mevrouw de Klerk, de minister van Wet en Orde, meneer Adrian Vlok en mevrouw Vlok, andere leden van het kabinet en van de ministersraden en legades, andere hoogwaardigheidsbekleders, dames en heren. Als commissaris van de Zuid-Afrikaanse politie is het voor mij een bijzondere voorrecht om u te verwelkomen bij hierdie parade waarop de nationale vaandel aan die mag oorhandig zal worden. Aangezien dit een geleentheid van groot symbolische waarde is voor een nationale instelling zoals de Zuid-Afrikaanse politie, is ons verheug dat de staatspresident van de Republiek van Zuid-Afrika, meneer F.W. de Klerk, ingewillig het om die oorhandiging waar te nemen. Als staatspresident, meneer, is u ook een symbool van nationale eenheid van Zuid-Afrika. Nes u dient die Zuid-Afrikaanse politie die ganse bevolking van die land. Die optrede vandaag verleen daarom aan hierdie verrichtinge die luister wat het behoort te hee en ons is blij dat u die tijd kon vind om dit te doen. Aangezien dit ook my laatste parade is waarop u sal optree, wil ek vir u die versekering gee dat ek net die hoogste waardering vir u teenwoordigheid hier vandag het. Dames en heren, dan is ons ook nie aldag bevoorrecht om een dame so charmant soos en vriendelijk soos mevrouw de Klerk in ons midden te heen. Ook die teenwoordigheid mevrouw beteken vir die vrouwe van ons land en vooral wat die van lede van die mag is, besonder baie welkom hier by ons. We are also glad, ladies and gentlemen, to have in our midst the Minister of Law and Order, Mr. Adrian Vlok and Mrs. Vlok. It is fitting indeed, sir, that you will witness the ceremony of the importance of the one that will be performed here today. Your presence makes you part and parcel of our renewed allegiance to our beloved country. Ladies and gentlemen, there are also many other guests present with whom the South African police has very close and cordial relations, and without whose support the force will be severely hamstrung. You will appreciate the fact that it is not possible to welcome you all by name, but be assured, however, that you are very welcome here, every one of you. Laaste maar nie die minste nie, as ek ook bly vir die feit. Het soveel lede van die Suid-Afrikaanse politie, generale staf, officiere en ander lede van die mag, hulle werksaamhede so beplanne dat hulle vandag by hierdie prachtige en groot geleentheid teenwoordig kan wees. Dit is gepas dat een plechtigheid van hierdie aard deur die teenwoordigheid sal steen. Ter afsluiting bedank ek graag die lede op parade. Ek dink hulle is die mense wat die moeilikste taak het om te verrig, en ook die bevelvoerende officier van die Suid-Afrikaanse Police College, Brigadier Bernie Mostert, sy personeel, wat hierdie parade vir ons afgerig en opgestel het, en ook al die dames wat gehelp het om van die parade en die aanbied van die vervestings een sukses te maak. Die standaard wat u stel, Brigadier Mostert, u en uw personeel, en handhaf is vir ons, vir al in hierdie dag, een riem onder die hart. Ladies and gentlemen, please enjoy our proceedings. Ek vertrou dat u allemaal tevredenheid sal put uit wat u vandag sal aanskou, en dit sal meer help om u vertrouwen in die Suid-Afrikaanse politie as primêre handhawer van wet en orde te versterk. En dan is het ook vir my een baie groot voorreg, meneer die staatspresident, om u en die eggenote, uw gesin, die familie, ook ons minister, sy eggenote en hulle gesin, asook die lede van die publiek en die lede op parade en hulle families een baie geseënde kersfeest en een baie 1990 toe te wens. Suid-Afrika gaan moeilike maar ook opwindende tye binne. Mag 1990 van al u en ons wense die regte wens laat geskied. Baie dankie.
namens de Zuid-Afrikaanse politie verzoek ik u nou om te bid voor Gods zegen voor al die leden van die macht, zodat mijn tradities, waarvan hier die vaandel die uiterlijke en zichtbare teken is, hoog gehouden kan worden. Commissaris, officieren, onderofficieren en constabels van de Zuid-Afrikaanse politie. Het is vandaag mijn bijzondere voorrecht om die nationale vaandel aan u te veranderen. Die nationale vaandel symboliseert de Zuid-Afrikaanse politie zijn loyaliteit tegen de gemeenschap in wie ze dienst hij staat. Het symboliseert die doelgerichte streven van die politiemacht om een ordelijke gemeenschapsleven